Lukas 24 verse 44 tot 53. Hier openbaar Jesus aan hulle dat hy die gesalfde is, dat hy die Messias is, dat hy die een is wat die geskrifte voorspel het, wat die profete voorspel het. Hy maak hulle verstand oop sodat hulle dit kan verstaan. En dan sê hy by dit vir hulle: En in sy naam moet bekering en vergifnis van sondes aan al die nasies verkondig word. In die naam van Jesus Christus moet ons vergifnis van sonde en bekering tot Christus aan alle nasies verkondig. En dis ons opdrag. Dis wat ons moet doen. Kom ons doen dit. Kom ons gaan pleit eers vir vergifnis van ons eie sondes. Kom ons pleit by die Here vir vergifnis van die sonde van ons naastes, ons familie, ons vriende, ons kollegas, ons mede-Christene, ons land en al sy uitdagings. Kom ons pleit vir vergifnis by God oor wat ons doen en hoe ons optree. En kom ons verkondig dit aan mense. Kom ons maak dit aan hulle bekend, dat jy kan losgemaak word van die straf van jou sonde. Jy kan losgemaak word. Al wat jy moet doen is draai om na Christus. Steek jou hand op en sê: Jesus, hier is ek. Vergewe my asseblief. Kom ons pleit dat die Heilige Gees in hierdie tyd weer uitgestort word in die harte van mense, sodat mense sal onthou wie Jesus is.